Eerskomende Sondag aan se premier hier op Mnet is Speechless, 'n romantiese rolprent met Michael Keaton en Gina Davis in die rolle van twee toespraakskrywers wat op mekaar verlief raak, onbewus van die feit dat hulle vir politieke opponente werk. En vir so 'n voorsmaakie van hierdie rolprent, hier se kykie agter die skerms.